Goeiemôre, ek is Elsabie Moller. Ek is 'n tutor by Tenayo Skool, aanlyn skool, en ek gee hoofsaaklik wiskunde. Ons gaan vandag kyk na diferensiaalrekening. Ek gaan nie alles kan doen wat in vandag se kort sessie wat 'n mens kan doen nie, maar ek gaan julle net so 'n kort oorsig gee. Om mee te begin, kyk ons na diferensiaalrekening. Ek gaan 'n kort inleiding gee en ons gaan kom by die skets van die grafiek van 'n derde graadse vergelyking. Wat ek in volgende sessies sou kon doen, is om die bepaal die vergelyking van 'n derde graadse funksie indien die afsnitte met die asse gegee is. Hulle vra dit soms in daai vorm. Of hulle kan sê bepaal die vergelyking van die raaklyn aan 'n kromme by 'n gegewe punt. Dis nog 'n voorbeeld wat ons kan doen en dan is daar 'n klompie praktiese toepassings wat 'n mens ook sou kon deurgaan. Nou net ter inleiding, diferensiaalrekening word baie in die praktyk gebruik. Dit word onder andere kan ons dit gebruik by die bewegingsvergelykings in fisika of fisiese wetenskap soos julle dit deesdae noem. Dit kan ook gebruik word byvoorbeeld in die bepaling van die visbevolking aan die kus. Een van die professore van Stellenbosch is een keer gevra om te kyk na wat is die toekoms van die sardiensbevolking om die kus en hy toe die tempo van verandering, julle weet dit is wat diferensiaalrekening is of calculus, die tempo van verandering van die bevolking het hy gaan modelleer en hy het by allerhande interessante toepassings daarvan uitgekom. Nou, ons het voorkennis nodig voordat ons diferensiaalrekening kan doen. Ons moet weet van die limite van funksies. Ons moet weet wat is die gemiddelde gradiënt. Ons het dit reeds in graad 10, dink ek, begin doen. En ons moet ook weet hoe om die wortels van 'n derde graadse vergelyking te kan bepaal. Prentjie. Hier weer eens het ons, dit is nou amper dieselfde funksie as net nou, behalwe nou het ons die x kwadraat min 1 onder die lyn. As ek hom gaan vereenvoudig, gaan ons onder die lyn faktoriseer, die x min 1 gaan uitkanselleer en ons bly oor met 1 op x plus 1 wat julle weet 'n hiperboliese funksie is wat een eenheid na links geskuif het. Nou kom ons kyk eers hier na die regterkant. Nou sê hulle kom ons bepaal die limiet van daardie funksie as x streef na 1 vanaf die negatiewe kant. Nou soos wat hy gaan na 1 toe, kan ons die funksie volg en volg en wat gaan die limiet wees? Of ons kan hom kyk na die van die regterkant af. Hy kom en as x 1 word, dan word hierdie 1 op 2, so die limiet soos wat hy kom hiernatoe gaan wees 2,5. En van die linkerkant af, as hy definitief 1 is, kry ons 0, maar as hy streef na die waarde 1,5. So die limiet van regs en die limiet vanaf links is presies dieselfde waarde. Daarom gaan ons vir hom 'n sirkeltjie daar gee of 'n gaatjie. Maar as ons nou aan hierdie kant kyk en x streef na minus 1. As x streef na minus 1, dan het is x minus 1 plus 1, dit is weer 'n 0. Maar as soos julle sien, van hierdie kant af, soos wat hy streef na minus 1, word die funksie al groter en groter en groter negatief, totdat by my, as x min 1 is, gaan ons 'n 0 onder die lyn hê, dit wil sê hy kan hom nie raak nie. Maar wat gebeur van regs af? Van regs af word hy al groter, so die limiet vanaf links is minus oneindig en die limiet vanaf regs is plus oneindig. Hulle kan dus nie by mekaar kom nie, so daar is geen plek, daar is nie 'n spesifieke limiet waarna toe hy streef nie en daarom sit ons 'n asymptoot aan. Hierdie is
net so terzijde. Nou kyk ons gou gou na die gemiddelde gradiënt. En hier wil ek julle graag na 'n interaktiewe ding toe vat. Goed, hier is ons by gemiddelde gradiënt. Nou julle weet ons het bepaal wat is die gemiddelde gradiënt tussen twee punte? Goed, wat is die gemiddelde gradiënt tussen daardie twee punte? En dan het ons gesê ons bereken eintlik maar die gradiënt van 'n lyn wat dwars deur daai twee punte gaan. As ons dan die punte nader aan mekaar sou bring, dan gaan ons mos nou 'n ander tipe gradiënt kry. En as ek hierdie punt soontoe vat, dan gaan daai gemiddelde gradiënt baie steiler wees. As ons nou kyk na hierdie voorstelling. Hier het ons 'n parabool met die groot kolletjie hieronder. As jy kyk na die raaklyn by die punt, wat is die gradiënt van die raaklyn by hierdie punt? Jy sien hy loop horisontaal, daarom is die gradiënt 0. En dit word gegee deur daardie funksie. By hierdie punt is die gradiënt. Ons kyk as ons die x-waarde hoër vat. Nou sien jy hierdie gradiënt van die groen lyn is nou positief. Daar is die waarde van daai funksie positief. Hy gaan op, hy word al steiler, so hy word groter positief die hele tyd. Ons gaan weer terug, hy word kleiner en positief, hierso is hy weer 0. En nou, as ek hom na links vat, word die gradiënt van daardie lyn negatief. En hy word al groter negatief, soos wat hierdie kolletjie vir ons aandui. Dit is met ander woorde, en jy sal sien, daar is die funksie van die parabool, 0,1 x kwadraat min 3. As jy hom sy afgeleide vat, dan word dit 0,2x, soos wat dit daar aandui, wat 'n reguit lyn is. So, die gradiënt van daardie funksie word gegee deur die afgeleide van die paraboolse funksie. En dit wys vir ons die hele tyd wat die gradiënt by 'n sekere punt is. Die gradiënt is hier positief, positief, daar is hy 0, daar is die gradiënt negatief en hy word stelselmatig al steiler. As ons weer voortgaan na ons PowerPoint, nou weet julle dat hulle gee gewoonlik vir ons 'n derde graadse vergelyking, dis hierdie groen funksie. En dit sal dan wees f van x. As ons die afgeleide vat, f1 aksent van x, dan kyk ons na hierdie groen. As ons 'n raaklyn aan hierdie kromme sou trek op hierdie punt, dan sien ons dit is 'n lyn wat sterk positief is. Van daar, daai ouetjie se positiewe waarde. Maar ons sien die gradiënt neem af. Die gradiënt is steeds positief, positief. En op daai punt is die gradiënt negatief. Ag, ek bedoel 0. Daarom is hy hier, die parabool 0. Nou word die gradiënt negatief. En dit is hoekom die parabool nou aan die negatiewe y-as se kant lê. Hy is negatief, negatief, negatief. Hierso bereik die negativiteit sy maksimum. Nou word hy weer minder negatief. Minder, minder, minder negatief. Op daai punt is die gradiënt van hierdie groen funksie weer 0. En daarvan af raak die gradiënt weer positief. So, dit is die afgeleide van die derde graadse funksie is dan 'n parabool. As ons die parabool se afgeleide vat, wat dan ons tweede afgeleide is, tweede afgeleide van die groen funksie, dan kyk ons, hier is die gradiënt negatief. Dis hoekom my reguit lyn ver negatief lê.
Die gradient blijft negatief. Hierso, bij punt E, is die gradient van die parabool 0. Dat is waarom mijn lijn daar. En van daaraf is sy gradient positief. En dit wijst die reguit lijn daar. So, as hulle vir ons vra, waar is die draaipunt van 'n derde graadse vergelyking? By die draaipunt is die gradient toch 0, né? Nee? En dis waarom ons kyk na die afgeleide van die funksie en ons sê die afgeleide van die funksie moet dan 0 wees. En dis waar ons die wortel skryf van ons parabool. Daar is nog 'n draaipunt. So by die draaipunte van die derde graad kry ons die afgeleide en die wortels van die parabool. As ons wil weet nou, waar is die draaipunt van hierdie derde graadse funksie? Die draaipunt, dit is of ons noem het ook die, ag nie draaipunt nie, die buigpunt. Ons noem het ook die punt van inflectie, waar die konkaviteit verander. Daar is hy konkaaf, hier is hy konvex. So daar wat dit verander, is wanneer die afgeleide van die funksie een minimum bereik. En die minimum is waar sy afgeleide 0 is. Met ander woorde, waar die tweede afgeleide 0 is, daar gaan die draaipunt, die buigpunt, van daardie funksie gebeur. Nou kom ons kyk na 'n voorbeeld. Ons moet net gou weer die regte screen share. Dan gaan ons na daardie ene. En nou wil ons, hierdie is net gou 'n opsomming van hoe vind ons die wortels en die y afsnit van 'n kubiese funksie. Kubies beteken derde graad. Om die y-afsnit te kry is altyd baie maklik. Jy stel x gelyk aan 0 en dan kry jy sommer jou y-waarde vir die x-afsnitte. Nou het jy 'n derde graadse funksie. Ons gaan eers inskryf die faktore van die konstante term neer. Ek sal nou-nou 'n voorbeeld wys. Dan probeer en tref jy uit daai faktore watter een van hulle bevredig die vergelyking. Met ander woorde, wat een van hulle gaan maak dat hy kan 0 wees en bepaal dan die faktor uit daai faktore, uit die faktore van hy konstante term uit. As jy 1 gekry het wat die vergelyking bevredig, dan kan jy 'n faktor maak van hom. Nou kan jy daai faktor deel, die oorspronklike funksie deel jy dan deur daai faktor of deur langdeling of deur sintetiese deling en daar is ook 'n ander manier wat mens half die gesiggie ding doen. Ek vind die sintetiese deling die maklikste en die vinnigste. Daarna faktoriseer jy die oorblywende kwadratiese vergelyking op om die ander twee wortels te kry. So kom ons kyk vandag na hoe gaan ons die grafiek van hierdie derde graadse funksie skets. Eerstens moet ons die afsnitte bepaal, dan die draaipunte, dan die buigpunt. Kom ons gaan loer. Hulle het vir ons gevra, skets die grafiek van y gelyk aan 2x tot die derde minus 6x minus 4. Ek maak hom net gou so 'n bietjie groter en dan kyk ons, hoe kry ons die y afsnit? Y afsnit stel y, nee, stel x gelyk aan 0. As x 0 is, kry ons dat y gelyk is aan minus 4. Nou moet ons die x afsnit te kry. So, ons het gesê, gaan vat die konstante term en dan gaan ons die faktore van hom neerskryf. Nou, plus of min 1, plus of min 2, plus of min 4. Ek kies toe sommer eers minus 1, toe skryf ek y gelyk aan 2 maal in die plek van x, minus 1 tot die derde, minus 6, minus 1, minus dit. Dit gee toe vir ons 0. So, jy weet, ons kry die x-afsnitte waar y 0 is, daarom as hierdie ding hom 0 maak, dan gaan hy vir ons 'n x-afsnit gee, wat dan vir ons 'n wortel gee,
Nou, x gelijk aan 1 is een wortel, daarom is van die x die min 1 oor naar de andere kant toe, dan is x plus 1 een factor van die vergelijking. Als je dit niet lekker verstaan, nie, kan je mij net weer later vragen. Nou moet ons, het ons een factor en als je toch een eerste graadse ding met de tweede graadse ding gaan vermenigvuldig, gaan onze derde graadse vergelijking krijgen wat ons moet zien. So, ons wil nou hierdie story ook, maar skies net voordat ek myself nou weer in die rede val, ons weet net nie wat A, B en C is nie. So hier doen ek dit nou met synthetiese deling. Daai is ons oorspronkelike funksie. Julle kan sien dat mens kan met 2 deel die julle funksie om hierdie te kry, dan is dit een eenvoudiger funksie waarmee ons werk. Of ons kan eenvoudig sê, as jy nou dit misgekyk het of die stres was bietjie hoog, dan vat jy die oorspronkelike funksie en skryf sy koëffisiënte neer. Van die x tot die derde is het 2. Daar is nie een x kwadraat term nie, so sy koëffisiënt is 0. Dan die x is minus 6 en die minus 4. Dan vat ons hierdie factor wat ons kry of die wortel wat ons reeds gehad het, skryf hom daarvoor, x gelyk aan min 1 is 'n wortel gewees, en hierdie eerste koëffisiënt bring jy dadelik af. Nou sê ons, minus 1 vermenigvuldig met 2 gee vir ons minus 2. Dan tel jy op, dit plus minus 2 is minus 2. Nou sê ons weer, minus 1 maal minus 2 is plus 2. Tel op, ons kry minus 4. Minus 1 maal minus 4 is 4. Tel op, kry 0. Hy moet altyd vir jou 0 gee, as, want dan beteken dit is faktore, daar is nie een res nie. So, hierdie is dan die koëffisiënte van ons tweede graadse funksie. 2x kwadraat. Minus 2x minus 4 gelijk aan, daar is een gelijk aan 0, en dan kan ons dit deur 2 deel om dit eenvoudiger te kry. So dis dan net x kwadraat minus x minus 2. Daardie is dan wat ons in hierdie plek gaan skryf, en hierdie kwadratiese funksie kan ons gaan factoriseer as x min 2x plus 1, en ons sien in hierdie geval, en in daai geval, gaan x gelijk wees aan minus 1, of x gaan 2 wees. Wat het ons nou gekry? Ons het nou die wortels van daai derde graadse vergelijking gekry. Sien julle dat ons net 2 wortels het? Gewoonlike derde graadse vergelijking het 3 wortels. As ons net 2 het, dan beteken dit 2 van hulle is dieselfde, soos wat ons daar sien. En daarom wil ons nou gaan kyk, waar is die draaipunte? Net gegou vir jou intussen wys, as ons nou begin het om die skets te doen, dan weet ons by x gelyk aan 2, en by x gelijk aan minus 1, gaan hy die x as sny. Nou wil ons weet, waar is die draaipunte, met ander woorde, waar is die afgeleide gelijk aan 0? Draaipunt beteken die helling gaan 0 wees. So ons vat hy funksie, ons kry sy afgeleide deur te sê 3 maal 2, en hierdie ene word 1 minder, daar staan 1 maal dit daarmee min 6 en 1 min 1 is 0, so dit is min 6 maal 1. Waar die afgeleide 0 is, sal die draaipunte wees. So ons deel met 6, ons kry daai so by x plus of min 1 is daar draaipunte. So by hierdie x min 1 is daar 'n draaipunt. Verder weet ons, by x gelyk aan 1, kan daar ook 'n draaipunt is. En ons het net nou al gesien, hy gaan sny by minus 4,
Waarom gaan hy daar draai? Minus 4 en dan draai hy daar en dan kom hy op om deur daardie wortel te gaan. Al wat ons nog wil weet is waar die buigpunt is. Nou die buigpunt is waar die tweede afgeleide gelyk is aan 0. Dit wil sê waar x gelyk is aan 0. En dit is daar. Die ander manier om 'n buigpunt te kry is om te kyk tussen die twee draaipunte. Nou tussen 1 en minus 1 lê 0. So dit is 'n ander manier om sy draaipunt te kry. Dit is sover ons vandag gaan. Julle kan sien daar's nog dinge waarna ons kan kyk, maar dit sal in 'n volgende les gedoen kan word. Online school en ek gee hoofsaaklik wiskunde. Ons gaan vandag kyk na differentiaalrekening. Ek gaan nie alles kan doen wat in vandag se kort sessie wat 'n mens kan doen nie, maar ek gaan julle net so kort oorsig gee. Om mee te begin, kyk ons na differentiaalrekening. Ek gaan 'n kort inleiding gee en ons gaan kom by die skets van die grafiek van 'n derde graadse vergelyking. Wat ek in volgende sessies sou kon doen, is om die bepaal die vergelyking van 'n derde graadse funksie indien die afsnitte met die asse gegee is. Hulle vra dit soms in daai vorm. Of hulle kan sê bepaal die vergelyking van die raaklyn aan 'n kromme by 'n gegewe punt. Dis nog 'n voorbeeld wat ons kan doen en dan is daar 'n klompie praktiese toepassings wat 'n mens ook sou kon deurgaan. Nou net ter inleiding, differentiaalrekening word baie in die praktyk gebruik. Dit word onder andere, kan ons dit gebruik by die bewegingsvergelykings in fisika of fisiese wetenskap soos julle dit deesdae noem. Dit kan ook gebruik word byvoorbeeld in die bepaling van die visbevolking aan die kus. Een van die professore van Stellenbosch is een keer gevra om te kyk na wat is die toekoms van die sardiensbevolking om die kus en hy toe die tempo van verandering, julle weet dit is wat differentiaalrekening is of calculus, die tempo van verandering van die bevolking het hy gaan modelleer en hy het by allerlei interessante toepassings daarvan uitgekom. Nou, ons het voorkennis nodig voordat ons differentiaalrekening kan doen. Ons moet weet van die limite van funksies. Ons moet weet wat is die gemiddelde gradiënt. Ons het dit reeds in graad 10, denk ek, begin doen. En ons moet ook weet hoe om die wortels van 'n derde graadse vergelyking te kan bepaal. Prentjie. Hier weer eens het ons, dit is nou amper dieselfde funksie as net nou, behalwe nou het ons die x kwadraat min 1 onder die lyn. As ek hom gaan vereenvoudig, gaan ons onder die lyn faktoriseer, die x min 1 gaan uitkanselleer en ons bly oor met 1 op x plus 1 wat julle weet 'n hiperboliese funksie is, wat een eenheid na links geskuif het. Kom ons kyk eers hier na die regterkant. Nou sê hulle, kom ons bepaal die limiet van daardie funksie as x streef na 1 vanaf die negatiewe kant. Nou soos wat hy gaan na 1 toe, kan ons die funksie volg en volg, en wat gaan die limiet wees? Of ons kan hom kyk na die van die regterkant af, hy kom en as x 1 word, dan word hierdie 1 op 2, so die limiet soos wat hy kom hierna toe gaan wees 2,5. En van die linkerkant af, as hy definitief 1 is, kry ons 0, maar as hy streef na daai, hy streef na die waarde 1,5. So die limiet van regs en die limiet vanaf links is presies dieselfde waarde. Daarom gaan ons vir hom 'n sirkeltjie daar gee of 'n gaatjie. Maar as ons nou aan hierdie kant kyk en x streef na minus 1,
As x streef na minus 1, dan het is x minus 1 plus 1, dit is weer een 0. Maar as, soos julle sien, van hierdie kant af, soos wat hy streef na minus 1, word die funksie al groter en groter en groter negatief, totdat by my, as x min 1 is, gaan ons een 0 onder die lijn het, dit wil sê, ek kan hom nie raak nie. Maar wat gebeur van rechts af? Van rechts af word hy al groter, so die limiet vanaf links is minus oneindig en die limiet vanaf rechts is plus oneindig. Hulle kan dus nie by mekaar kom nie, so daar is geen plek, daar is nie een spesifieke limiet waarna toe hy streef nie en daarom sit ons een asymptoot aan. Hierdie is net so terzijde. Nou kyk ons gou-gou na die gemiddelde gradiënt. En hier wil ek julle graag na 'n interaktiewe ding toe vat. Goed, hier is ons by gemiddelde gradiënt. Nou, julle weet, ons het al, wat is die gemiddelde gradiënt tussen twee punte? Goed, wat is die gemiddelde gradiënt tussen daar die twee punte? En dan het ons gesê, ons bereken eintlik maar die gradiënt van 'n lyn wat dwars deur daai twee punte gaan. As ons dan die punte nader aan mekaar sou bring, dan gaan ons mos nou 'n ander tipe gradiënt kry. En as ek hierdie punt soontoe vat, dan gaan daai gemiddelde gradiënt baie steiler wees. As ons nou kyk na hierdie voorstelling. Hier het ons een parabool met die groot kolletjie hieronder. As jy kyk na die raaklijn by die punt, wat is die gradiënt van die raaklijn by hierdie punt? Jy sien hy loop horisontaal, daarom is die gradiënt 0. En dit word gegee deur daar die funksie. By hierdie punt is die gradiënt. Ons kyk as ons die x-waarde hoër vat. Nou sien jy hierdie gradiënt van die groen lyn is nou positief. Daar is die waarde van daai funksie positief. Hy gaan op, hy word al steiler, so hy word groter positief die hele tyd. Ons gaan weer terug, hy word kleiner positief, hierso is hy weer 0. En nou, as ek hom na links vat, word die gradiënt van daardie lyn negatief. En hy word al groter negatief, soos wat hierdie kolletjie vir ons aandui. Dit is met ander woorde, en jy sal sien, daar is die funksie van die parabool, 0,1 x kwadraat min 3. As jy hom sy afgeleide vat, dan word dit 0,2x, soos wat dit daar aandui, wat 'n reguit lyn is. So, die gradiënt van daardie funksie word gegee deur die afgeleide van die paraboolse funksie. En dit wys vir ons die hele tyd wat die gradiënt by 'n sekere punt is. Die gradiënt is hier positief, positief, daar is hy 0, daar is die gradiënt negatief en hy word stelselmatig al steiler. As ons weer voortgaan na ons PowerPoint, nou weet julle dat hulle gee gewoonlik vir ons 'n derde graadse vergelyking, dis hierdie groen funksie. En dit sal dan wees f van x. As ons die afgeleide vat, f1 aksent van x, dan kyk ons na hierdie groen, as ons het 'n raaklyn aan hierdie kromme sou trek op hierdie punt, dan sien ons, dit is 'n lyn wat sterk positief is. Vandaar, daai ouetjie se positiewe waarde. Maar ons sien die gradiënt neem af. Die gradiënt is steeds positief, positief, en op daai punt is die gradiënt negatief. Ag, ek bedoel 0. Daarom is hy hier, die parabool 0. Nou word die gradiënt negatief. En dit is hoekom die parabool nou aan die negatiewe y-as se kant lê.
Hy is negatief, negatief, negatief. Hierso bereik die negativiteit sy maksimum. Nou word hy weer minder negatief. Minder, minder, minder negatief. Op daai punt is die gradiënt van hierdie groen funksie weer 0. En daarvan af raak die gradiënt weer positief. So, dit is die afgeleide van die derde graadse funksie is dan 'n parabool. As ons die parabool se afgeleide vat, wat dan ons tweede afgeleide is, tweede afgeleide van die groen funksie, dan kyk ons, hier is die gradiënt negatief, dis hoekom my reguit lyn ver negatief lê. Die gradiënt bly negatief, hierso, by punt E, is die gradiënt van die parabool 0, dis waarom my lyn daar. En van daar af is sy gradiënt positief, en dit wys die reguit lyn dan. So, as hulle vir ons vra, waar is die draaipunt van 'n derde graadse vergelyking? By die draaipunt is die gradiënt tog 0, né? En dis waarom ons kyk na die afgeleide van die funksie en ons sê die afgeleide van die funksie moet dan 0 wees. En dis waar ons die wortel skryf van ons parabool. Daar is nog 'n draaipunt. So by die draaipunte van die derde graad kry ons die afgeleide en die wortels van die parabool. As ons wil weet nou, waar is die draaipunt van hierdie derde graadse funksie? Die draaipunt, dit is of ons noem het ook die, ach nie draaipunt nie, die buigpunt. Ons noem het ook die punt van inflectie, waar die konkaviteit verander. Daar is hy konkaaf, hier is hy konveks. So daar wat dit verander, is wanneer die afgeleide van die funksie 'n minimum bereik. En die minimum is waar sy afgeleide 0 is. Met ander woorde, waar die tweede afgeleide 0 is, daar gaan die draaipunt, die buigpunt van daardie funksie gebeur. Nou kom ons kyk na 'n voorbeeld. Ons moet net gou weer die regte screen share. Dan gaan ons na daardie ene. En nou wil ons, hierdie is net gou-gou 'n opsomming van hoe vind ons die wortels en die y afsnit van 'n kubiese funksie. Kubies beteken derde graad. Om die y afsnit te kry is altyd baie maklik. Jy stel x gelyk aan 0 en dan kry jy sommer jou y waarde vir die x afsnitte. Nou het jy 'n derde graadse funksie. Ons gaan eers inskryf die faktore van die konstante term neer. Ek sal nou-nou 'n voorbeeld wys. Dan probeer en tref jy uit daai faktore watter een van hulle bevredig die vergelyking. Met ander woorde, watter een van hulle gaan maak dat hy kan 0 wees en bepaal dan die faktor uit daai faktore uit die faktore van hy konstante term uit. As jy 1 gekry het wat die vergelyking bevredig, dan kan jy 'n faktor maak van hom. Nou kan jy daai faktor deel, die oorspronklike funksie, deel jy dan deur daai faktor of deur langdeling of deur sintetiese deling. En daar is ook 'n ander manier wat mens half die gesiggie ding doen. Ek vind die sintetiese deling die maklikste en die vinnigste. Daarna faktoriseer jy die oorblywende kwadratiese vergelyking op om die ander twee wortels te kry. So kom ons kyk vinnig na hoe gaan ons die grafiek van hierdie derde graadse funksie skets. Eerstens moet ons die afsnitte bepaal, dan die draaipunte, dan die buigpunt. Kom ons gaan loer. Hulle het vir ons gevra, skets die grafiek van y gelyk aan 2x tot die derde minus 6x minus 4. Ek maak hom net gou so 'n bietjie groter en dan kyk ons, hoe kry ons die y afsnit? Y afsnit stel x gelyk aan 0
As x nul is, kry ons dat y gelyk is aan minus 4. Nou moet ons die x afsnitte kry. So, ons het gesê, gaan vat die konstante term, en dan gaan ons die faktore van hom neerskryf. Nou, plus of min 1, plus of min 2, plus of min 4. Ek kies toe sommer eers minus 1, toe skryf ek y gelyk aan 2 maal in die plek van x, minus 1 tot die derde, minus 6, minus 1, minus dit. Dit gee toe vir ons 0. So, jy weet, ons kry die x-afsnitte waar y 0 is, daarom as hierdie ding hom 0 maak, dan gaan hy vir ons 'n x-afsnit gee, wat dan vir ons 'n wortel gee. Nou, x gelyk aan 1 is 'n wortel, daarom is van die x die min 1 oor na die ander kant toe, dan is x plus 1 'n faktor van die vergelyking. As jy dit nie lekker verstaan nie, kan jy my net weer later vra. Nou moet ons, het ons 'n faktor en as jy tog 'n eerste graadse ding met 'n tweede graadse ding gaan vermenigvuldig, gaan ons 'n derde graadse vergelyking kry wat ons mos het. So, ons wil nou hierdie storie ook, nou, skies net voordat ek myself nou weer in die rede val, ons weet net nie wat A, B en C is nie. So hier doen ek dit nou met synthetiese deling. Daai is ons oorspronklike funksie. Julle kan sien dat mens kan met 2 deel die hele funksie om hierdie te kry, dan is dit 'n eenvoudiger funksie waarmee ons werk. Of ons kan eenvoudig sê, as jy nou dit misgekyk het of die stres was bietjie hoog, dan vat jy daai oorspronklike funksie en skryf sy koëffisiënte neer. Van die x tot die derde is dit 2. Daar is nie 'n x kwadraat term nie, so sy koëffisiënt is 0. Dan die x is minus 6 en die minus 4. Dan vat ons hierdie faktor wat ons kry of die wortel wat ons reeds gehad het, skryf hom daarvoor. X gelyk aan min 1 is 'n wortel gewees en hierdie eerste koëffisiënt bring jy dadelik af. Nou sê ons, minus 1 vermenigvuldig met 2 gee vir ons minus 2. Dan tel jy op. Dit plus minus 2 is minus 2. Nou sê ons weer, minus 1 maal minus 2 is plus 2. Tel op, ons kry minus 4. Minus 1 maal minus 4 is 4, tel op, kry 0. Hy moet altyd vir jou 0 gee, as, want dan beteken dit is faktore, daar is nie 'n res nie. So, hierdie is dan die koëffisiënte van ons tweede graadse funksie. 2x kwadraat minus 2x minus 4 gelyk aan, daar is hy gelyk aan 0, en dan kan ons dit deur 2 deel om dit eenvoudiger te kry. So dis dan net x kwadraat minus x minus 2. Daardie is dan wat ons in hierdie plek gaan skryf en hierdie kwadratiese funksie kan ons gaan faktoriseer as x min 2x plus 1 en ons sien in hierdie geval en in daai geval gaan x gelyk wees aan minus 1 of x gaan 2 wees. Wat het ons nou gekry? Ons het nou die wortels van daai derde graadse vergelyking gekry. Sien julle dat ons net 2 wortels het? Gewoonlik 'n derde graadse vergelyking het 3 wortels. As ons net 2 het, dan beteken dit 2 van hulle is dieselfde, soos wat ons daar sien. En daarom wil ons nou gaan kyk waar is die draaipunte. Net gou-gou vir jou intussen wys. As ons nou begin het om die skets te doen, dan weet ons by x gelyk aan 2, en by x gelyk aan minus 1, gaan hy die x as sny. Nou wil ons weet waar is die draaipunte, met ander woorde, waar is die afgeleide gelyk aan 0?
Draaipunt beteken die helling gaan nul wees. So ons vat hy funksie, ons kry sy afgeleide deur te sê 3 maal 2 en hierdie ene word 1 minder. Daar staan 'n 1 maal dit daarmee min 6 en 1 min 1 is 0, so dit is min 6 maal 1. Waar die afgeleide 0 is, sal die draaipunte wees. So ons deel met 6, ons kry daai so by x plus of min 1 is daar draaipunte. So by hierdie x min 1 is daar 'n draaipunt. Verder weet ons, by x gelyk aan 1, kan daar ook 'n draaipunt wees. En ons het net nou al gesien, hy gaan sny by minus 4. Waarom gaan hy daar draai? Minus 4 en dan draai hy daar en dan kom hy op om deur daardie wortel te gaan. Al wat ons nog wil weet is waar die buigpunt is. Nou die buigpunt is waar die tweede afgeleide gelyk is aan 0. Dit wil sê waar x gelyk is aan 0 en dit is daar. Die ander manier om 'n buigpunt te kry is om te kyk tussen die twee draaipunte. Nou tussen 1 en minus 1 lê 0. So dit is 'n ander manier om sy draaipunt te kry. Dit is sover ons vandag gaan. Julle kan sien daar's nog dinge waarna ons kan kyk, maar dit sal in 'n volgende les gedoen kan word.